Amen. Baie dankie. Was dit? Vraag vir Leraar Gert om voor te kom. Leraar, ek sal het enigiemand nodig dat ons moet voorstel Leraar Gert te doen. Nou moet Leraar my gou herinner. Leraar kyk na. Wat sê jy? Hulle is ras en Tamazimbi. So as jy wonder wat Leraar Gert bedien, en my dank dat Leraar ons ingestem het om een van die moeiliker preekbeurte te doen. En ek glo jy sal ons groot dank. Dankie. Goeiemiddag aan die elkeen. En welkom terug. Ons is bly daar het nog soveel oorgebly. Dit is eintlik nie 'n moeilike tyd of deel nie, dis nou die tyd om die kerkraad te hou, want ons almal stem nou saam. Amen. Dankie aan my twee kollegas. Vanoggend is altyd interessant. Al wat ons weet, die tema is, Jesus kom, waar staan jy? En die rest hoe die Here by mekaar sit. En kyk net hoe dit oorvreel tot dusver. En soos ek luister, sê ek, wat gaan ek nou preek? Maar ons is dankbaar dat die Gees van die Here ons so lei, want dis een doel wat ons almal saam het, is om die pad te kan loop vorentoe, saam te kan loop, mekaar te versterk. Ek gaan nie nooi om te blaai na Matteus 25, dan is die bas net so klein bietjie afkry. En Matteus 25, ons gaan een vers lees as 'n wegspringvers, en dan gaan ons vorentoe beweeg met 'n hele paar ander gedagtes. Ek wil van 'n ander hoek af vandag inkom, om hierdie tema van waar staan ek uit te brei. Ons gaan regtig na ons eie persoonlike lewens kyk. Dit is die gedagte. Ons gaan nie klippe gooi nie. Ons gaan die vraag vir onsself vra. So kom ons bid saam voor ons skriflesing gaan lees. Here, wanneer ons die woord open, dan besef ons beweeg op heilige grond. Ons durf nie die woord in ons hande neem, as ons nie dieselfde Gees, wat het vir ons geïnspireer het, ook vra om ons gedagtes ontvanklik te maak, vir wat ons gaan lees. En daarom pleit ons by die Here, op grond van die belofte, dat hy nou met ons sal wees, om vir ons te lei, en wat ons ontdek, meer as dit, as ons hier weggaan, dat ons ter harte sal neem en sal toepas in ons lewens. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Matteus 25, die 21ste vers, Leraar Henry het daarna verwys ook in sy boodskap, en dis een van my gesogte, as ek sou die hele Matteus 24 en 25 sou saam leerwerk, is iemand miskien met 'n rooi letter Bybel, waar Jesus se persoonlike woorde in rooi getik is. Jy sal iets in baie interessant sien. Die hele hoofstuk 24 en hoofstuk 25 is in rooi getik. Dis op grond van 3 vrae wat die disippels Jesus gevra het. En dit is, Here, vertel ons, wanneer sal hierdie dinge gebeur? Wanneer gaan die kom? En wanneer is die volëinding van die wêreld? En dit vat Jesus 2 hoofstukke om daardie 3 vrae te antwoord. In hoofstuk 24 gee Jesus die omstandighede in die wêreld net voor sy koms. Ons noem dit sommer die 7 uur nuus. Die wat nog TV kyk, ek hoor is 6:30 nou. Maar ons hoor dit is nuus wat jy sal vanaand op die TV hoor. En die moeiliker uitdaging is hoofstuk 25, want dis toestand in die kerk voor Jesus gaan terugkom. Dit kom 'n bietjie naby aan die huis, né?
En Jesus spreek daardie toestand in die kerk aan deur 3 gelykenisse. Die gelykenis van die talente, eerstens die maagde, dan die talente en dan die skape en die bokke. Om te sê wat in die kerk aangaan net voor hy gaan terugkom, hoe dit gaan wees. So die maagde, hoe weet ons dit met die kerk te doen? Wat stel 'n vrou voor in Bybelprofesie? Wat sal 'n maagd dan voorstel? 'n rein kerk. Maar maar hierdie maagde was ook in 2 groepe, daar was wyse en dwaase maagde. So die wêreld is nie in kerke ingedeel nie, die kerk is in 2 groepe ingedeel. Ons het dit gehoor by Leraar Johan weer 'n keer. Almal is uitgeroei na die bruilof, maar 5 was wys en 5 was dwaas. Wat was die verskil? Die olie, simbool van nie net die Heilige Gees, die werking van die Heilige Gees in ons lewens. Nou is dit die talente. Wie is die rolspelers in die gelykenis van die talente? Die diensknegte. Diensknegte van die eienaar. Kerklidmate. Een het 5 gekry, een het 2 talente gekry, ander het 1 talent gekry. 2 groepe. Die met die 5 en die 2 het gaan woeker daarmee. Die een met die 1 talent het dit gaan begrawe. En dis 2 verskillende karakters. En dan nou die derde ene, die skape en die bokke. Wat er tussen die skape en die bokke is onrein? Bok. Altwee is rein. Lidmate, die oordeel. Skape is nie daaglikse offer gebruik, bok is in Yom Kippur met die dag van versoening gebruik. Maar hier kom die skeidslyn. Jy is uitgeroei na die bruilofsmaal. Wat doen ek terwyl ek wag met my talente vir Jesus om terug te kom? Want as hy kom, dan gaan ek of verskaap of by die bokke ingedeel word. Dis hoe Jesus geantwoord het, vertel ons Here, toe die disippels vra, vertel ons. So kom ons lees 25 vers 21 van Matteus. En sy Heer sê vir hom, mooi so goeie en getroue diensknegt. Oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou Heer. Wie wil baie graag daai woorde hoor, die dag as Jesus kom? Dis waarvoor ons leef. Dis hoekom ons hier is. Dis hoekom ons wil woeker met wat die Here ook vir ons gee. En wat hy vir ons gedoen het, wil ons ook dankie sê, want dit is ook woeker. Om dankie te sê. En daarom wil ek vanuit daardie hoek, wil ek kyk na 6 punte. Nou ek weet, gewoonlik is daar net 3 in 'n preek, en nou is dit op namiddagete ook. So skryf maar neer, as jy 'n pen het. En in Engels begin al 6 met 'n T, en ek sal hulle deurwerk soos ons aangaan. Maar ek sal graag wil hê jy moet dit net neerpen, vir die rede, dat as jy by die huis kom, en jy kyk miskien weer na die gelykenis, of oordink die 6 areas van ons lewens, in die siklus, hoe die Here ons hier geplaas het op aarde. Hoe het ek gevaar, as ek daardie woorde mag gebruik? Hoe het ek gegroei? Hoe het ek aan God se verwagting vir my voldoen? Hoe het ek gewandel saam met die Here? Wat was die uitkoms van die Here, wat sy vertroue in my geplaas het, om my hier aan sy getuie neer te sit? So ek gaan vir die lei, gaan nou nie almal gelyk nou opnoem nie. Maar ons het nou gelees by Matteus 25, en ons wil graag daai woorde hoor, mooi so goeie en getroue diensknegt. Maar daar is 'n voorwaarde daaraan gekoppel, want net die 2 diensknegte wat gaan woeker het, met die talente wat hulle gegee was, het hierdie woorde gehoor. Die ander een, as jy mooi kan onthou, ek ken u as 'n moeilike man. U oes waar u nie gesaai het nie. Daarom het ek wat aan u woord geneem, dit begrawe, in 'n lap toegedraai, begrawe, dek, hier is, vat dit. Kan jy daai attitude, excuse die woord, kan jy dit hoor in sy stem? Geen verhouding.
met die eienaar. 'n regte slaaf, nie 'n diensknegt. Die houding van 'n slaaf. Nou, in ons lewens, geliefdes, van ons bestaan, as ons gaan kyk wat sê Psalm 90, vers 10. Die dae van ons jare, daarin is 70 jaar. Of as ons baie sterk is, 80 jaar. En op 'n ander plek sê die Bybel, die res is geleende tyd. Dan is ons dankbaar. So 70 as jy sterk is 80, en in hierdie tyd wat die Here my gun op aarde, maak hy my as volgeling, of berei hy my voor vir die wederkoms, of dit is wanneer ek sterf en dan die volgende oomblik my oë oopmaak, of dit is dat ek deur die tyd van verdrukking beweeg en die Jesus sien kom op die wolke, hy berei my voor vir daardie tyd. Maar in my 70 jaar wat ek het, is daar 'n verwagting van die Here, omdat hy ons losgekoop het met sy bloed, is daar 'n verwagting waaraan ons moet voldoen. Hoe vaar een ek? Waar staan een ek? En as ons na die verskillende gawes gaan kyk wat die Here gee, en dit is alles bedoel om die kerk te kan bedien, om onsself te laat groei, om ons die genade van die Here te ervaar, en mekaar te versterk, en as almal saam in die gemeente hande vat, die werk ligter maak, as almal saam werk. Ek wil net hierdie gedagte vir u lees uit 'n prachtboek, Gelykenisse van Christus. Ek het hom nou in die Engelse weergawe, Christ Object Lessons, bladsy 331. God gives the talents, the powers of the mind. We form the character. It is formed by hard, stern battles with self. Wie is ons grootste vyand? Ek self. En dis 'n groot uitdaging wat ons het, en dit wat die Here van ons verwag. Daarom wil ek deur 6 areas van ons lewens lei. 6 areas wat meetbaar is. Hoe die Here ons as sy disippels toerus en lei deur ons lewens, dat ons vir die kerk bruikbaar is, vir die gemeenskap bruikbaar is, en dat ons 'n getuienis en 'n goeie erfenis nalaat. En as ek sê erfenis, dan praat ek nie van geld nie. Ek praat van die beeld, die karakter wat ons nalaat. Die gedagtenis daarna. Nommer 1 is tyd. Dit is die eerste T, tyd, or time, as ons die Engels wil gebruik. Eksodus 20 vers 8 sê, 6 dae moet jy werk en al jou werk doen, die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Ons leer, as ons in 'n rentmeesterskap studeer, dan leer ons dat God verwag 1/10 van ons inkomste as 'n eienaar, as erkenning van sy eienaarskap. Maar hoeveel van ons tyd verwag God by ons? 6 dae werk, die 7de dag rus, die 7de dag rus. So hy verwag 'n 7de van ons tyd. Maar nou ja, ons werk ons nou nie 6 dae, 24 ure aan mekaar en dan rus ons die 7de dag nie. Ons werk en rus elke dag. So in die siklus van werk en rus, verwag die Here 'n 7de van elke dag van ons tyd om aan hom te wy vir geestelike groei. 3 uur 25 minute en 40 sekondes, ek mag met 2 of 3 uitwees. Maar ons gaan ons nou nie wetties wees, so dit iemand dink net aan die syfer 3,5 uur. Kom ons maak 'n 3 uur. Ek wil nie vra, waar staan u? Of moet ek vra, waar sou u gestaan het? En ek sluit myself in as ek die woord u gebruik. As ek 3 ure elke dag aan die Here gewy het. Waar sou ek gestaan? In my geestelike lewe, in my getuienis. Maak dit sin vir u? Het ons 'n uitdaging voor ons? Het ons 'n besluit om te neem? Dat ons die Here nie beroof van sy tyd nie, want dis wat ons het om vir hom te gee, is tyd. Moenie sê dit daar is nie tyd nie. TV het vir ons gewys, daar is baie tyd. Baie. Ons net prioritiseer. So druk daai knoppie af en maak die Bybel oop. En lees daar, ek weet nie of u 'n screen time rekord op u foon het nie, en kry van hoe lang jy elke dag op WhatsApp was en op watter program
jy was en hoeveel keer jy die volgende dag opgetel het, dan besef ons hoeveel tyd is dan, kom ons beweeg aan. Die Here verwag van ons, 6 dae moet ons werk, 7 dae moet ons rus. Hy verwag van ons in elke dag, dat ons die beste tyd, en vir my persoonlik is dit vroeg in die oggend. Dis die beste tyd. In die aand is ek moeg. Niks wil ingaan nie. Maar as jy goed gerus het, vroeg opgestaan het, en tyd met die Here deurbring. Nou ek weet, die skedule van ons, of soos ons hier sit, verskil, elke mens in verskil van die volgende een. Pas dit aan, soos dit vir u werkbaar is. Maar gebruik heilige tyd vir heilige dinge. Gebruik dit uit die Bybel te studeer, die les te studeer, gees om profesie te lees. En dit is wat vir ons sal help. Hoe moet ons die tyd gebruik? Wat is die doel daarvan? Deuteronomium 11 vers 18 tot 21 sê weer, skryf hierdie woorde, skryf dit op jou hart, bind dit op jou voorkop, leer jou kinders. In die oggend as hulle opstaan, in die middag as hulle beweeg, in die aand as hulle gaan lê, leer dit, skryf dit op jou deurposte, die ingang na jou huis, dat die mense sien, hierdie huis is aan die Here gewy. Waar staan ek as getuie van die Here? As mense na my huis toe kom, wat sien hulle? Wat beleef hulle? Skryf dit op jou deurpost, en dan sê vers 21, as jy luister na my stem, in die heel laaste deel, ekskuus van vers 21, as jy, en hier wil ek die Engelse woord gebruik, cleave. Dis nie vas, hou met die tuinslang vas. Dis nie cleave nie. Ons wat in die weermag was, weet wat is kleefmyne. Hy sit met 'n magneet vas. Kleef aan die Here. As ons hierdie doen, as ons sy wet op ons hart skryf, as ons kinders dit leer, as ons dit deel maak van ons huis, as ons luister na sy stem, dan kleef ons aan die Here. En dit is 'n getuienis wat stilweg uitgedra word. Die tweede T is talents, of ons gawes of talente as jy dit wil hê. En by Matteus 25 in vers 16 begin die verhaal om te vertel dat die een het 5 talente gegee, aan die ander een 2 en die ander 1 talent gekry, maar die een wat die 5 ontvang het, gaan woeker met sy talente. En toe hy met sy talente woeker, het hy 5 ekstra talente gemaak na die lang reis, wat so terloops die hemelvaart van Jesus verduidelik. En na die lang reis kom die eienaar terug wat die wederkoms is, en hy roep hulle tot verantwoording, wat die ondersoekende oordeel is. Wat het jy met die talente gemaak? Hier is die 5 wat jy gegee het, hier is die 5 wat ek ekstra verkry het. Ek gee dit terug aan u as die eienaar. Mense kon nou testamente praat. Ek het 'n nota gemaak, gaan lees asseblief. Testimonies, volume 4. Wills and legacies. Testamente en nalatenskappe. Dis eers toe ek die hoofstuk vertaal, dat hy my geskik het tot in my skoene. En as jy die Afrikaanse weergawe wil hê, en daar is 'n versoek daarvoor, kan ek dit op die groep sit, en jy kan dit direk van daar kan dit versprei, bestuur kan dit versprei. Dan het jy in Afrikaans. Maar in my hand het ek 'n pragtige doopsertifikaat. Want dit gaan oor die talente wat ons nou van praat. En punt 9 in die doopsertifikaat het ek beloof die dag 6 Augustus 1988, ek en Marita, het ons beloof ek glo aan kerkorganisasie en is voornemens om die kerk met my tiende, my offergawe, my werk en my invloed te ondersteun. Ons weet van tiende en offergawe, maar wat van my werk, my persoonlike toewyding, wat van my invloed? Waar staan ek met die werk wat ek vir die Here gee? Uit dankbaarheid vir wat hy vir my gedoen het. Waar staan ek met die invloed wat ek uitoefen in die gemeenskap as 'n gesant van die Here? En dat ons nooit vergeet
nie veel daaroor nou sê nie. Ons is altyd bang, ons wil nie my oom in die meubelbedryf 'n maand oorslaan om hom te betaal nie, want dan kry ek 'n oproep en die volgende maand kry ek 'n brief en die maand daarna kry ek 'n besoek. En die maand daarna is ons vriendskap ook nie meer daar nie. Wat is so belangrik? Ons wil nie daai kontrak mis nie, want ons het geteken. Ek sal elke maand vir die volgende 24 maande betaal. Ek wil net vra, het ons geteken op hierdie sertifikaat? Die dag toe ek my verbind het ek geteken met my bekentenis dat ek Jesus aanneem as my persoonlike saligmaker. Het ek my verbind? Ek hoop jy sien die belangrikheid van diene en offergawe. Maar meer as dit, ek kom nie net om my geld hier na die Here toe te bring nie. Ek bring myself. En daardeur het ek 'n impak in die gemeenskap. Dis my baie kosbare punt. Ek brei baie meer uit as ek oor rentmeesterskap praat in daardie konteks. Teen nommer 3. Treasure. Jou skat. Jou skat is die bates wat die Here jou toelaat, wat jy opbou, wat hy eintlik aan jou toevertrou, want tog alles wat ons het behoort aan hom. Amen. So wat ek doen as rentmeester, dan bestuur ek vir hom sy bates. Dis wat gebeur. Die Here sê in Matteus 6 vers 19, moenie vir julle skatte bymekaar maak op aarde nie, waar mot en roes verniel. Waar moet ons skatte bymekaar maak? In die hemel. Nou sê vir my, hoe stuur ek sondebesmette geld op hemel toe? Druk dit in materiaal en gee vir iemand en doop die persoon en vat hom saam jou toe. Dis die beste belegging. Want nie alleen wen jy 'n siel vir die koninkryk nie, jy kry daardie persoon se tiende en offergawe om aan die Here dankie te kom sê vir sy eienaarskap en dankie vir sy verlossing wat hy in Jesus beleef. Dis die dubbele dosis of die dubbele voordeel wat ons kry. In die boek Education, ek het ongelukkig die bladsy gegee, as soon as a child can read, write and do arithmetics, he should be taught to keep record of his income and his expenses. Hoe oud is 'n kind as hy kan lees, skryf en ek dink hoofrekene sal wees in die ou dae vir arithmetics, wiskunde. 8, 9, 10, hy moet wat leer? Om 'n rekord te hou van sy inkomstes en sy uitgawes. Sodat hy die Here se sake kan bestuur as hy na posisie kom. En daai skat is net so belangrik. Want onthou, en ek gaan vir julle nou 'n skokkende aanhaling lees. 'n Aanhaling wat aanvanklik in die 1884 uitgawe van die groot stryd was. Maar waar die Suster White gevra het vir haar helpers, verwyder dit en sit dit op 'n ander plek waar dit nie so prominent is met die doel om groot stryd te versprei nie. En dit eindig toe in die boek Testimony to Ministers, bladsy 473, 474. Wil jy weet wat er daar gestaan? Hier kom dit. Ek gaan dit vir u lees, vrylik vertaal in Afrikaans. Want onthou, ons praat oor die skat. Ons het mense, of die geneigtheid van die mens in sy natuur, is om by mekaar te maak, en veral as ons hierdie ekonomiese skuddings beleef, jong, jy moet nou skaars trap, want hier kom nog moeilike tye, en met hierdie moeilike tye gaan ons bou 'n bietjie reserve op. Waar is my vertroue in die Here? As ek aanhou in reserve opbou, vraag 2, hoe lank gaan my reserve hou in die tyd van benoudheid, as ek nie kan koop of verkoop nie? En hierdie klomp punthuise in Zanie, ken jy 'n punthuis? 1.7, 1.9, wat gaan 'n huis werd wees as ek nie kan koop of verkoop nie? Hoe gaan ek myself onderhou? Hier is 'n fyn balans wat ons moet hê. Onthou, ons daag mekaar nou uit in hierdie laaste lesing.
daag ons mekaar uit. Ek moet na my eie lewensomstandighede kyk, in my verhouding met die Here. Nie na iemand anders nie, ek kyk na my eie lewe. Hoe staan ek met die Here? Volgens hierdie aspekte. Ek wil hê jy moet verstaan dat wat ek nou vir u gaan lees, is in visioen gewys en geopenbaar aan inhoud. Met ander woorde, jy sit soos 'n vlieg teen die muur en jy kyk waar Satan besig is om met sy impies te praat. En luister na hierdie aanhaling. Gaan en maak die besitters van eiendom en geld dronk met die bekommernisse van hierdie wêreld. Hou die wêreld aan hulle voor in die mees aantreklike lig. Jy het dit nie volgende sê nie, Leraar. In die mees aantreklike lig, sodat hulle skatte hier mag belê en hulle liefde op aardse goed sal vestig. Ons moet ons uiterste bes doen om diegene wie in Gods wingerd arbei te verhoed om fondse teen ons te gebruik. Hou die fondse in ons geleedere. Hoe meer fondse hulle in ons bekom, hoe meer sal hulle ons koninkryk skenk deur ons onderdane van ons weg te neem. Laat hulle meer vir geld omgee as vir die opbouing van Gods koninkryk en vir die verspreiding van die waarheid wat ons haat. Dan hoef ons nie hulle invloed te vrees nie, want ons weet dat elke selfsugtige, inhalige persoon in ons mag sal eindig en uiteindelik van God se volk geskei sal word. Nou weet jy wat die vyand se strategie is. Nou weet jy. Derhalwe het ons hierdie stryd as dit kom oor geld in ons lewens. Tussen die balans te hou tussen leef en versorg my familie en maar berei voor vir 'n tyd van die einde en 'n tyd van benoudheid soos daar nog nooit gewees het nie, en aan die ander kant vertroue op God om ons deur hierdie tyd te neem. Dis die balans wat ons moet skep in ons eie lewens. Maar ek wil vir u sê, daar is geen beter belegging. En daar's geen belegging wat so 'n rendement oplewer as om geld in evangelisasie te druk. Onthou, hy wat sy brood nou op die waters werk, na vele dae sal dit terugkeer. As ons nou die Here vertrou in ons hantering van geld en ons het 'n oop hand om te gee, die hoofstuk wat ek gegee het om te lees, sê, as ons hand oopmaak, dan sal die Here ons hand weer aanvul, sodat ons weer vir ander kan gee. You can't outgive the Lord. Maar dit gaan ook nie. Het jy gehoor van die spreker en televisie evangelis wat gesê, die Here het aan my getoon, as jy my bediening $1,000 stuur, sal hy jou seën met $10,000. Dat bachelor se broer, die telefoon op en hy bel hom, hy sê vir my, jy dit gesê, hy sê ja, hy sê glooi dit, hy sê maar natuurlijk, ek sal mos nie sê as ek dit nie glo nie, hy sê maar hoekom stuur jy nie $1,000 uit na die mense toe nie? Kom ons kyk na die volgende teen, nommer 4, tempel, die liggaamstempel. Baie belangrike aspek waarvan ons ook verantwoordbaar is. 1 Korintiërs 6 vers 19 en 20 sê die skrif vir ons, dat weet julle nie dat julle liggame 'n tempel van die Heilige Gees is nie. Daarom moet ons hierdie liggaam oppas, dat die Heilige Gees in ons kan woon. Daarom moet ons hierdie liggaamstempel aan die Here wy. Ek dink hoekom dink jy ek meer hoe 'n vark op die altaar, op die Joodse altaar gaan offer? Hoekom? Wat wil hy wys? Is dit omdat hulle sê 'n vark is onrein en hulle offer hy 'n vark? Of is dit 'n afskeid teenoor God wat hy wil bekend maak? Het hy God gedaag, het hy sy minagting teenoor God wat hy bewys het?
daardeur bewys nie. En daarom, die Here het vir ons baie kos gegee om te gebruik. Ons het vandag weer 'n baie goeie ete gehad. Dankie vir almal wat help voorberei het. En dit was lekker in die samesyn ook. Die Here sê, ek gee jou hierdie tempel, pas hom op. Dat hy vir my bruikbaar kan wees. Wat 'n invloed het ek as ek sieklik is? Van wie verkeerde lewens gebruik het. En die Here wil ons vrymaak. Vrymaak van verskillende verslawings. Want verslawing kom in verskillende vorme voor. Party moeiliker as ander, maar die punt is, ons kan maklik onsself in hierdie omgewing plaas. Ons kyk na die 5de teen. Theology, teologie. Is dit belangrik om 'n korrekte teologie van God te hê? As ek dit nie het nie, waar gaan my teologie my heen vat? Inteendeel, dan is dit nie 'n teologie nie, dis 'n teorie. Eksodus 9 vers 13 en 14, pragtig, waar die Here Moses roep en hy sê vir Moses, gaan toon jou aan die Farao. Gaan toon jou vir Farao. En sê vir Farao, ek gaan hierdie land tref met plaag, sodat jy kan sien, daar is geen ander God soos ek nie. En vir ons om te leer, of om vanselfsprekend te aanvaar, dat God alleenig is, of enig is in sy soort, om dit na te laat, is om onsself in die voet te skiet, op 'n geestelike vlak. Die uniekheid van God, hoe hy optree. Is daar enigiemand anders, wat uit niks 'n aarde kan skep? Enigiemand anders. Geen wonder die wêreld wil hom nie die erkenning gee. Vandag is daar ongelukkig baie ander gode. Maar die Here het aan ons 'n evangelie toevertrou om uit te dra. Die ewige evangelie noem die boek Openbaring. En gisteraand by Renée, en baie dankie vir jou gasvryheid Renée, as ek kon oorbly of kan kuier en lekker kon gesels ook. Ek wil hê jy moet 'n patroon raak sien. Dit het nou baie geld, veral omdat ek lief is om met diegene wie glo aan die wegraping, om met hulle te gesels, want ek het 'n hele seminar saamgestel, Rapture or Return, does it matter? Is daar verskil, maak dit saak? Ja, absoluut. En met my gesprekke en interaksie met mense wat glo in die wegraping, het ek 25 vrae bymekaar gesit wat ek getitel het hot potatoes. Dit is 'n bietjie moeilik om te hanteer. Hoe moet ek hom antwoord hierdie vraag? Want is partykeer net 'n vers wat halfpad gebruik word om 'n siening te skep, maar lees jy net die tweede deel van die vers, dan is my hele teologie die mekaar gekrap. Soos byvoorbeeld, die Here kom soos 'n dief in die nag. Is dit wat die Bybel sê? 2 Timoteus 3 vers 9 en 10 sê, want die Here vertraag nie die belofte van sy wederkoms soos sommige dit vertraging ag nie, maar omdat hy nie wil hê dat een siel verlore moet gaan nie. Dis hoekom die Here nog nie gekom het nie. Vers 10, want die dag van die Here kom soos 'n dief in die nag. Soos 'n dief in die nag. Nie die Here nie, die dag van die Here. As ek sê die Here kom soos 'n dief in die nag, kom hy. Geheime weghou. As ek sê die dag van die Here, onverwags, totaal ander betekenis. Maar daar's nog 'n halfpartyte, as jy my die uitdrukking sal toelaat, waarin die aarde sal vernietig word en die elemente sal verbrand. Ek het 'n vraag. Waar gaan die wat bly, die wat agterbly, waar gaan hulle woon as die aarde vernietig word en die elemente verbrand? Oeps. Dis maar 2 van die 25. Maar die belangrikste benadering is die geskiedenis waar dit ontstaan het. As 'n direkte aanslag teen Martin Luther se 95 leerstellings.
En ek dink nie ons besef die gevaar van so 'n lering wat baie keer verkondig word as waarheid. Mense glo dit. My familie sit in daardie gemeentes van my familie. Is dit belangrik om teologies korrek te wees? Laat my doen. Hoop ek skiet myself in die voet met hierdie illustrasie in Lady Smith 2001 met die val van die 2 torens. Dit is net na Left Behind reeks boeke begin verskyn het. Ek dink nommer 3, nommer 4 was al uit. Ek dink die eerste was net dat hy vertaal is. En die boeke is dat hy sê vir Marita, kom ons gaan kyk by die biblioteek. Ek wil gaan kyk. Klim in die kar, ry soontoe, stap na die biblioteekarie se toe, vra dame, het julle van die Left Behind reeks sê? Ja meneer, sal nie my asseblief so begin? Ja seker, stap saam. Stap nou, hulle weet waar die rak is, want ek wil op 'n stadium gaan sit en opsom van die boeke opsom. Toe ek nog nie geleer hoe rekenaars en die webwerwe werk en daarna het ons dit geleer. Maar nou ja, ek wil gaan opsom. Ek stap om die hoek en hier is 'n nota op die kant, want soos ons in die gang stap, hier is die rakke so. En ek sê vat my in die gang in na waar die boeke is en ek neem 'n foto, en ek lees toe die nota op die rak. Ek draai net na om. Ek ry huis toe, haal my kamera, kom terug, my kamera in die sak hier in die biblioteek en kom daar by die rak en ek vat so 'n mooi foto waar die boeke in die rak staan. Daar's Left Behind, daar's Apollyon, daar is Tribulation Force en ek weet Mark was daar gewees. Ek sien so 3, 4 van die boeke. En ek stap terug na die hoek, na die kopkant van die rak en ek neem 'n foto. Christian fiction. Is u bereid om u geloof te baseer op fiksie? Ek kan op die rekenaar, op die webwerf, Left Behind se webblad, dis nou verwyder. En ek trek af, ek laai af, die voorblad op Left Behind. Jerry Jenkins en Tim LaHaye, die 2 skrywers van die reeks boeke, did for Christian fiction what David Gresham did for courtroom thrillers. Time magazine. Fiksie. Dis 'n storie. Maar hy verkoop en kry blockbuster status. En hoeveel van die Christenwêreld vandag glo in die teorie van die wegraping? Dan wil ek nog een vertel, en ek wil een aanhaal graag vir julle lees. Anti-Trinitarianism. Dis besig om ons as genootskap aan te val, binne te dring, want die wyse waarop dit gedoen word, nommer 1, is nie Christelik nie. As ons vat hoe ons pioniers, want dis een sterk punt, hulle sê altyd vir ons moet teruggaan na wat die pioniers geglo het. Nou wie gaan jy glo? Want James White het verskil van Joseph Bates, het verskil van Uriah Smith, het verskil van Loughborough, het verskil van A.T. Jones. Wie gaan jy glo as deel van die pioniers van die kerk? Ons pioniers was sondag onderhoudende, varkvleis etende, sigaret rokende mense gewees. Van hulle. En uit verskillende agtergronde bring die Gees van die Here hulle bymekaar en hy vorm die teologie wat ons as Sewe-Adventiste Kerk uitdra. Dis reg. Die kerk het aanvanklik nie geglo aan die drie eenheid nie. Dis heeltemal reg. Maar James White, Martin Luther het geglo daaraan. Hy het geskryf daaroor dat hy glo in die drie eenheid. Ek wil vir u sê in Kolossense 2 vers 9, in Christ dwells. Wat is in Christus? Die volheid van die Godheid in Christus. Hy is deel daarvan. Heilige Gees is deel daarvan. Die stryd wat kom, al wat hulle vir ons sê is, gaan terug na die pioniers toe. Ons moet glo wat die pioniers geglo het.
Hoe doen jy dit as een uit die Methodiste kerk kom, een uit die Presbyteriaanse kerk, uit die Baptiste kerk, uit watter Christelike omgewing ook, al gebruik maar net die name vir ter illustrasie, maar om hulle by mekaar te bring en 'n kerkgenootskap op sy fondasie te bou om voort te gaan totdat Jesus terugkom, dat hy nie geskit kan word nie. Kan ek vir u sê wat het Sister White geskryf? Uit die boek Christ Triumphant, bladsy 330. My husband, wie's dit? James White. My husband had some ideas on some points differing from the views taken by his brethren. I was shown that however true his views were, God did not call for him to put them in front before his brethren and create differences of ideas. Al was hy reg geweest want hy het verskil van sy broers, maar die Here het gevoel of gesê, dis nie sy taak om dit voor die broers te gaan lê en onenigheid te bring in die geleedere van die kerk nie. Ons kerk se grootste uitdaging, geliefdes, is om eenheid te bewaar. Ons groei so vinnig, ons het nie meer goeie leierskap op baie in topvlak, as ek dit so moet uitdruk nie. Dit raak moeiliker, soos die kerk groei en mense kom in leierskap. Hy groei te vinnig. Maar ons is dankbaar daarvoor, dis wat moet gebeur. Maar as elke persoon toegewy is aan die Here, sal die Here leiers opwek in daai geleedere, sal hy leiers opwek wat sal staan by die waarheid. Ek en Marita staan hier vandag omdat ons gelees het. Net na ons kontak gehad het met die Adventiste kerk. Dus die boek Koning van die Eeuwe, Klimaks van die Eeuwe en die groot Koning van die Eeuwe, Klimaks, wat die groot stryd is, en Bybellesings vir die gesin, op 'n spesiale aanbieding vir R10 stuk, die groot. Ons het 300 gekoop. Ons het vir elke familie, elke boek, 'n kopie van elke boek gekoop. Ek het in my kantoor gaan sit, Marita het in die kamer gesit, ek het gelees. In 'n tyd van 2 weke, dag en nag, is ek deur al 3 dae die boeke. Met 'n bietjie slaap. Maar as jy wakker word en jy is nigter, ek gaan sit en ek het begin lees. As my werkers inkom, dan het ek aan die werk gesit en hulle gaan aan. Na 2 weke bel my broer my, ek sien jou nie meer op die plaas nie. Ek sê, ek dink nie ek boer meer nie. Wat bedoel jy? Ek gaan nou vir die Here werk. Ek was oortuig. Hierdie kerk het die ewige waarheid, die ewige evangelie. En ons moet dit uitdra aan die omgewing waar die Here ons plaas. Ons is nie geroep om tweespalt te saai nie. Ons is nie geroep om nuwe ontdekkings te bring en te sê, ja, gaan terug, of die kerk Babylon te noem, asof ons dan nou gereddes is binne die Babylon. Nou moet ons uitbeweeg en ons is nou die remnant within the remnant. Dis nie ons taak nie. Maar laat ons die woord van die Here lees. Laat ons die gees van profesie lees. Laat ons die regte teologie vorm in ons gedagtes. Die laaste ene, daar is nog 4 minute voor 3 uur, maar ek wil graag voor ek die laaste en doen, laat ek wat die gees nou op my hart druk met die deel op hierdie punt. In 2000 se Olimpiese spele sit ek een aand na huisbesoek, kom ek terug en ek so 11 uur, gewoonlik so 11 uur tot so 1 uur se kant, dan het ek gekyk dat hulle hoogtepunte van die Olimpiese spele gehad. Sit ek hier kyk wat het nou die dag gebeur en wie het gewen en wat is sportitems het deelgeneem. En onder andere die een aand toe ek daar sit, toe was dit skuifskiet. En ek self se krane geskiet, baie lief geskiet, ek het vir die kommando geskiet, ek het vir die weermag geskiet, ek het vir die skool geskiet, skoolspan geskiet, en
Ons het maar groot geword met 'n wapen. En dit was vir my lekker om te skiet. Nie gejag nie, ek praat van skypskiet. En die aand is dit die laaste ronde. Finaal. 8 lane. Skiet teen mekaar. Laan nommer 4, baan nommer 4, Amerika. En die aankondiger sê, op daai stadium, omdat dit die finale ronde skiet jy net een skoot op 'n teiken, dat jy nie sê ek het die tweede skoot by die eerste een in die gaatjie geskiet nie. So jy skiet een skoot, dan sit 'n nuwe teikens op. Nog 'n skoot sit 'n nuwe teiken op. En Amerika was voor. Hy hoef net die teiken raak te geskiet het, die skut van Amerika, en hy sou die kompetisie gewen het, Olimpiese kampioen. Hy het net die teiken raak geskiet. Die aankondiger sê, neem julle plekke. Of neem teiken op jou eie teiken, skiet. Skote begin klap, raak stil, is net 8 ouens wat skiet. Aankondiger sê, die beampte sê, laan 4 Amerika, lyn 4 Amerika, please take a shot. En hy kyk vir die beampte, en hy kyk vir die. Volgende keer, of 'n paar sekondes later, lyn number 4, Amerika, please take a shot. En hy maak sy wapen op en haal die dopie uit. Ek het geskiet, en die kameras gaan vorentoe. Teiken nommer 4, skoon. Teiken nommer 5, 2 boels langs mekaar. Met die laaste skoot, as Olimpiese kampioen, kon hy gekroon word. Verloor hy die kompetisie, maar hy haal ook iemand anders uit die kompetisie uit, omdat hy op sy teiken geskiet het. Dit was my 'n baie groot les. Mik op jou eie teiken. Dis jou verhouding met die Here. Hoe gebruik ek my tyd? My talente, my treasure, my skat, my tempel, liggaam, teologie, en dan die laaste ene, terrestrial. Dit beteken die aarde. Kan jy nou ET onthou? Extraterrestrial, wat jy in die ruimte gekom het? Terrestrial beteken syne wat ons oor die aarde stuur, nie via die lugruim. En terrestrial beteken die Here het ons toevertrou die aarde. Hy het Adam en Eva in die tuin van Eden gesit. En hy het vir Adam gesê, bewerk die grond, bewerk die tuin. En na hy die tuin geskep het. En so het Adam begin om die tuin te bewerk tot daardie noodlottige dag, toe die slang kom en Eva verlei. Maar ons het vandag die verantwoordelikheid, die aarde waar ons woon, is ons enigste plek om te leef totdat Jesus terugkom en ons 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gee waarin geregtigheid woon. Daarom wil ek vir u vra, met die gedagte aan die skut van Amerika, ons eie ervaring en dit waarvoor ons hier by mekaar is, om mekaar te bemoedig, wil ek u vra, hoe staan u voor die Here ten opsigte van die tyd wat u aan die Here doen? Hoe staan u voor die Here ten opsigte van die talente wat hy aan u gegee het? Benut u dit in diens van die Here? Gebruik u dit uit dankbaarheid vir wat Jesus vir u gedoen het? Hoe staan u voor die Here ten opsigte van die skat wat hy u gegee het, die treasure, die skat wat hy u gegee het? As jy getrou in die tiende en die offergawe, gee jy vrywillige bydraes, help jy iemand in nood, want as ons hand oopmaak, sal die Here volmaak, en ons sal kan gee. Hoe staan jy ten opsigte van die tempel van die Here, as u liggaam? Hoe staan jy voor die Here ten opsigte van die teologie, wat ons kerk het? Ons het 'n moeilike situasie in Natal gehad, waar ek deel was, en toe ek in die kantoor was,
deel van Excom, Erkom, en gesien het hoe kerkvlak, bestuursvlak op 'n ander vlak gedoen word. En ons moes deel met 'n man, 'n werker, wie geglo dat die Heilige Gees nie deel is van die drie eenheid nie. Ons president het die 28 beginselsboek gevat, en daarin was 4 beginsels wat gehandel het oor die Heilige Gees. En het al 4 uitgeprint of uitgedruk op 'n bladsy. Die man is ingeroep en vir hom gesê, en by elke een van hierdie 4 beginsels is 'n ja en 'n nee. Ek vra dat jy sal teken of jy hierdie beginsels aanvaar. Ja, as jy dit aanvaar, nee, as jy dit nie aanvaar nie. En het hulle deurgelees. Nommer 1 getik, ja. Nommer 2 gelos, nommer 3 gelos, nommer 4 getik, ja. En hy gee hom terug. Die president stoot dit weer oor die tafel, hy sê nee, ek wil jy moet al 4 antwoord. En hy het nommer 2 en 3 gemerk, nee. Nee. Dit is verwys na Excom. Excom moes 'n besluit neem. Of hulle werker in diens gaan bly hou of bly neem. Wie nie die 28 fundamentele leerstellings van die kerk onderskryf. En die man is gevra om te gaan. Ek dink nie ons besef altyd, as hierdie goed oor ons pad kom, dat wat die eindresultaat gaan wees. Dit mag mooi klink, dit mag nuut wees, maar die gevaar is, dit gaan my teologie die mekaar krap. En kort voor lank, dan het ek 'n probleem met die profesie. Kort voor lank het ek 'n probleem met die Gregoriaanse kalender en beweeg oor na die lunar kalender. Kort voor lank het ek 'n probleem met die Bybel en daarom is ek nie meer 'n Sewe-dag Adventis. Ek weet nie of dit al in hierdie streek op uitgesteek het nie. Ek ken u nie, ek wil net sê, kom ons bid, as dit die geval is, saam met die mense, vir die mense, maar kom terug na die realiteit en die toets, soos dat ek het nou vir u genoem het. Dit was nie maklik en dit was nie lekker nie. Om in 'n proses te wees, om 'n kerkwerker te vra om te gaan. Geliefdes, Jesus kom. Waar staan nie? Ons lewens is ingedeel. Ons het 70 jaar gekry, as ons sterk is 80 jaar. En in Engels rym dit baie mooi. You learn, you earn, you return. En dis die lewenssiklus van ons wat voor die Here wandel. Ons leer van die Here, ons leer hom ken en maak hom deel van ons lewens. Wanneer ons begin verdien of earn, dan werk ons saam met die Here. Hy is ons senior vernoot en ons luister en hy is die eienaar wat aan ons toevertrou wat ons namens hom bestuur. En dis uit daardie basis wat ons dien en offergawe bydra. En dan deur ons testament, we return. Op die einde van jou lewe, alhoewel jy nou al reg gemaak daarvoor. My gebed is, as ons teruggaan, om self die vraag te vra, is God besig om sy doel vir my te bereik in my lewe? Werk ek saam met hom? Is ek besig om die plan wat God vir my gehad het, of vir my het, voluit te leef? Daarom wil ek u vra. Kom ons bid vir mekaar. Ons help mekaar sterk staan. En dat ons staande sal bly tussen die aanslag wat nog gaan kom. As u die boek
Johan, ek is die Omega of Heresies, iets in daai lyn. Ek het hom op my rekenaar. Ek het net vanoggend sien ek die titel. The Omega of Heresies. Hy is beskikbaar. Die laaste aanslag wat Satan gaan doen. Ons het mooi gehoor wat is die rol van die Heilige Gees vanoggend in my kollegas. Die Heilige Gees was daar by die skepping. Die Gees van God het oor die waters gesweef. Die Heilige Gees is daar om ons te verander van binne na buite. Dis sy werk. Om ons te lei in die regte rigting. Laat ons dit nie verklein nie. Want hy het net so 'n heilige rol te speel. As Christus die vir ons gesterf en as God wie gesê het, kom ons maak mense na ons beeld. Geliefdes, ek wil u nooi die einde van ons dag, ons saamtrek gekom. Ek wil u nooi om, as jy daar die hertoewyding wil maak, soos die Gees van die Here met u gespreek het, deur die dag se boodskappe, en dat ons net 'n gebed sal doen, om weer af te eindig, maar ook 'n spesiale gebed van toewyding. Op elkeen wat ons sê, Here, hier is ek. Hier staan ek voor u. As jy daar die toewyding wil maak, nooi ek u asseblief om saam met my te staan. Elke area in die lewe die ken u. As jy kort aan tyd het vir die Here, dis nou die tyd om aan toewyding te maak. In elke aspek. Ons liefbare Here, u het vir ons tyd gegee, u het vir ons talente gegee, u het vir ons 'n skat gegee om te bestuur, u het vir ons 'n liggaamstempel gegee met energie, u het vir ons 'n teologie kom leer, want u het God die Vader aan ons kom openbaar. En hy het ons die aarde toevertrou om te versorg, daaroor te heers. Vandag heers groen wette oor ons. Ons vra asseblief, Here. Elkeen in sy eie hart, soos ons hier voor u staan. Ons bid dat u ons sal die oortuiging gee deur die Gees, om leemtes in ons lewe, wat u aan ons openbaar deur die Gees, dit voor u te lê. Leemtes, Here, wat ons kan vra, asseblief, Here. Vergewe my hier. Rus my toe en gee my oorwinning. Help my om reg te maak. Help my dat as u kom, dat ek weet waar ek staan. Gereed om u te ontmoet. Dankie daarvoor. Dankie vir die beloftes, dankie vir die waarskuwings, dankie vir die geleentheid om gereed te kan maak. Seën ons dan, Here, elkeen in sy eie lewensstryd, maar dan wil ons ook sommer bid, en vra dat u ons ook reis in genade sal skenk terug na ons eie bestemmings.